Jy moet nou vir my sê wat ek verder moet skryf. Ek is al nuuskierig. Wat het jy al geskryf, Blommie? Ek het nog net geskryf, liewe kaboutertjie. O, jy moet skryf, liewe kaboutertjie, jy moet oormôre na my partytjie toe kom. O, gaan jy 'n partytjie hou, Heksie? Ja, Blommie. Dis waarom jy vir die kabouters moet skryf. Hulle moet almal kom. Wat 'n partytjie is dit, Heksie? Dis 'n geheim. Ek weet van geheime. Ek weet ook, Heksie, maar waarom is jou partytjie 'n geheim? Ek wil nou nie snaaks wees nie, Blommie, maar as ek vir jou sê, is dit nie meer 'n geheim nie. Goed, Heksie. Sê dan maar wat ek moet skryf. Liewe kaboutertjie, jy moet oormôre na my partytjie toe kom en jy moet jou spitter saambring. Wat is 'n spitter, Heksie? Jy's partymal baie toe, Blommie. Almal weet van 'n spitter. Mens spit in die grond met 'n spitter. Jy bedoel 'n graaf. Ek het 'n bietjie vergeet van 'n graaf. Waarom moet die kaboutertjies hulle grawe bring? Dis 'n geheim en 'n verrassing. Goed, Heksie. Jy moet vir Karel Kat ook skryf, Blommie. Hy moet ook na my spitterpartytjie toe kom. Goed, Heksie. Ek wonder waarvoor moes ons elkeen 'n graaf bring. Heksie sê sy het 'n verrassing. Heksie, jy het seker hard gewerk om alles so mooi te kry. Ja, Blommie. Ek en Matthewes het vir ure en ure ballonne opgeblaas, maar sy naaltjies het party laat bars. Maar die koekies lyk ook lekker, tannie liewe Heksie. Ek sal vir jou ook gee. Hulle is 'n bietjie hard, maar as ons hulle in die koeldrank druk, sal hulle lekker pap word. Ja. Maar waarom moes ons grafies saambring, Heksie? Dis 'n verrassing, Kokkie. Ek sal sê wanneer almal hier is. Goed, Heksie. Ek wonder wat dit gaan wees. Dis nog net Karel wat moet kom. Kan ons maar vir die koekies eet en koeldrank drink terwyl ons wag? Ja, ons kan. En wanneer die partytjie verby is, kan elkeen 'n ballon kry. Ballon, ballon, ballon. Die Heksie sê ons kan so lank van die koekies eet. Ooh, dit sal lekker wees. Maar Tewesie moet net nie in die boom klim en die ballonne laat bars nie. Sjoe, nou is my maagie kedoems vol. Die harde koekies was lekker, Heksie. Ai, dankie, Kokkie. Ja, dit was baie lekker, tannie liewe Heksie. Oeh, Ek is bly, kwaai babetjie. Ek gee vir jou 'n ballon. Oeh, dankie tannie liewe Heksie. Dit lyk nie of Karel gaan kom nie, Heksie. Gaan jy nie nou maar vir ons sê wat ons met die grafies gaan maak nie? Ja, ons kan nie heeldag wag nie. Ja, as ons nie nou begin nie, sal ons nooit klaar kry nie. Klaar kry met wat, Heksie? Met spit, Kokkie. Met Wat gaan ons spit, Heksie? Ons gaan vir my 'n dam spit om in te swem en vissies in te bære. Maar dis waar. Moet ons spit? Nee, maar dis ons harde werk. Nee, het jy ons daarvoor uitgenooi? Ek dog jy het vir ons 'n verrassing en nou sê jy ons moet vir jou 'n dam grawe. Dit is 'n verrassing, want dit sal vir my 'n groot verrassing wees as ek 'n swemdam het, kwantjie. Jy's 'n mooi een. Nooi ons kastig vir 'n partytjie en nou moet ons vir jou werk. Maar dit is 'n partytjie ook. Ek het koekies gebak en daar's ballonne en koeldrank. Ja, maar die werk. Hoekom moet ons vir jou 'n dam grawe? Dan kan ons mos vir my ook een grawe. Ja, maar ek het eers daaraan gedink. Kom ons loop, kabouters, kom ons loop. Ja, kom ons loop. Vir wat moet ons vir Heksie werk? Nee, wat? Sis, julle het alles opgeëet en nou wil julle nie spit nie. As ons geweet het jy het ons net daarvoor genooi, dan sou ons nie gekom het nie. Ja, waarom moet ons graaf werk? Nee, wat is dit nie doen? Nee, Kom ons loop, kabouters. kom ons ja, kom ons loop. Ek waai nou. Ja. Sis, julle het nie eers julle ballonne gevat nie. Jy kan nie ballonne maar hou. Sis, kwantjie is altyd snaaks. Miskien moes jy in die briefies gesê het waarom hulle hulle grafies moes bring. Dan kon die wat nie wou spit nie mos weggebly het. Maar dit was my geheim en verrassing. Ek gaan ook nou maar huis toe hoor, Heksie. Dan kom Karel môre en dan sal hy aan 'n plan kan dink. Niemand sal nooit aan 'n plan dink nie. Niemand gaan nooit weer vir ons kuier nie, Matthewusie. Almal is kwaad. En Karel het ook nie gekom nie. Wie klop so, hè? Dis ek, Lavinia. Ai, o, dis Karel. Ek sal oopmaak, Karel, moenie wegloop nie. Goeiemôre, my liewe Lavinia. Môre, Karel. Jy hoef nie meer jou spitter saam te bring nie, hoor. O, maar ek het my graaf saamgebring, Lavinia, en ek wil vir jou iets gaan wys. Ai, o, wat, Karel? Dis my geheim en verrassing. Gaan kyk daar by jou voordeur. Ai, o. Hallo, Heksie, hier is ons weer. Hallo, kwaadjie. Het julle vir julle ballonne kom haal? Hulle kan seker die ballonne ook kry, Lavinia, maar hulle het jou dam kom grawe. Ai, o. Ja, ek het jou brief 'n bietjie laat gekry, Lavinia, anders sou ek gister al met die klomp gepraat het. Ja, Heksie, Karel het gesê jy is ons enigste Heksie en jy kan gerus 'n dam hê. Ja. Ah, jy het mooi gesê, Karel. Ek is jammer ek was so kwaai, Heksie. Ek het vergeet. Ek het ook vergeet van al die dinge wat jy vir ons gedoen het. Ja, jy het die geel heks al weggejaag. Ja. En die silverroos gered. En die gifappeltjies gevang. Ja, en sommer baie dinge. Ja, ek het al baie gedoen. Ai, o, ja, en partykeer toer ek 'n perd. Sy vergeet net soms haar toerwoord. Ja, Lavinia. Dit alles het ek hulle vertel en ek het hulle ook vertel dat die dam vir almal sal wees om in te swem en vis te vang. O nee, dis by my huis en ek het dit heel eerste uitgedink. Dis net vir my. Kom ons loop maar, kabouters, ons gaan nie spit nie. Ja, ons werk nie vir die heks wat net altyd aan haarself dink. Ai, o, nee, moenie loop nie julle. Ek sal aan julle ook dink. Kan ons ook in jou dam kom swem en vis vang? Ja, ou kokkie, maar julle moenie versuip nie. Dit is 'n lelike verdrink, Heksie, nie versuip nie. Ek wil ook in jou dam swem, tannie liewe Heksie, hoor. Goed, kwaai babetjie. Ag, ek bedoel klein kwaadjie. Nou toe, kom ons spring aan die werk. Ek wonder wie gaan die eerste vis vang. Seker Heksie, sy vang mos skoenvisse. Nee, ek gaan 'n liedjie sing wat ek gemaak het. Sing vir ons, ek toe Tannie liewe Heksie, sing vir ons. Stelle. Die kabouters het gespit en nou kan almal saam vis vang en swem in my groot dam. Dis 'n baie mooi, Lavinia. Heksie sing mooi. Ai, dankie kwaai babetjie. Ek wil nou nie snaaks wees nie, maar ek is die enigste heks wat ek ken wat 'n dam laat spit. Ons gaan nou baie. Ons gaan baie.